Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk naar die dubbelsinnige geval by 'n sinus reël by driehoeke en driehoeksmeting. Moenie na hierdie video kyk as jy nog nie die sinus reël ken nie. Die dubbelsinnige geval kom in driehoeke voor waar twee sye en een hoek gegee is. Dit is natuurlik nie die twee sye en ingeslote hoek ook nie. Die gegewe hoek is teenoor die korter van die twee gegewe sye. Hulle gee my dus 'n driehoek met een hoek daar en twee sye. Maar, hier is een kortiekie en een lange, en as die kortiekie oorkant die hoek is wat hulle vir my gegee het, dan gaan die dubbelsinnige geval inskop. Ons gaan saam hierdie hoek P uitwerk. Of jy nou met R uitwerk, of jy met P moet uitwerk, hierdie probleem gaan gebeur, en dan moet jy weet wat om te doen. Ek het net weer die geskryf, ons werk met die dubbelsinnige geval by die sinus reël. Jy moet nou weet dat dit die sinus reël is, of hierdie een, wat jy nie ook al wil gebruik. Ek sê net weer, wanneer twee sye in 'n nie ingeslote hoek gegee is, en die kortste sy is teenoor die gegewe hoek, dan gaan daar twee moontlike antwoorde uitkom. Soos ek gesê het, ons gaan hierdie hoek P hierbo se grootte uitwerk. Ek het hierdie een gebruik, die ander een sou ook werk. Ons skryf sin van hoek P op die sy oorkant om 5, is gelyk aan sin 48 op 4. So ons vat sin van daai hoek op hierdie sy, is gelyk aan sin van daai hoek op daai sy. Nou word het een vergelijking. Om die sin P alleen te kry, skryf ons sin P en ons maal met die 5 aan albei kante. Gebruik die sakrekenaar en vereenvoudig hierdie en kry hierdie antwoord. Moet nie afrond nie en ek stoor om in A. Nou om P se grootte te kry, druk ek second function sin en roep hierdie A op. Dan kry ons hoek P se grootte is 68,3 graad as ek het nou afrond op die 1 decimale plek. So die antwoord is nou reg, maar daar is 'n tweede moontlike antwoord wat nou kan kom. In hierdie geval skryf jy dadelik of, hoek P kan 180 minus die grade wees wat ons nou net uitgewerk het. Dit gee dan vir ons 111,7 grade is die tweede moontlikheid. So ons kon twee situasies gehad het hier. Ons kon 48 uur gehad het met 'n 5 en 'n 4 en dan 'n 68,3 dae, of 48 uur met 'n 5 uur, 'n 4 uur en 'n 111,7 dae. So in hierdie prentjie kon daai been 4 cm gewees het en nog steeds gewerk het met die 68,3 of hy kon afgeskuif het tot daar en alles kon nog steeds uitgewerk het met 111,7 daar. Ek het die twee sketse op skaal geteken met 'n 5 cm daar en 'n 4 cm daar en 'n 5 cm daar en 'n 4 cm daar. Dan kan mense dit baie keer sien. As ons nou moes verder gaan, so ons hierso 'n binnehoek hier kon kry van 63,7 grade en die P-kiese lengte daar so dan 4,83 cm gewees het. So ons met hierdie driehoek gewerk het, so hierdie R-se grootte 20,3 grade gewees het, en die P-kiese lengte baie korter, 1,87 cm. Onthou, die dubbelsinnige geval geld, indien hulle vir my 'n driehoek gee, met twee sye en 'n hoek, oorkant een van die sye, en die hoek is oorkant die kortste van die twee gegewe sye, dan sal hierdie gebeur. Dus lief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien jy in 'n trigonometrie probleem vasloop wat jy nie kan opgelos kry nie, kan jy vir ons 'n duidelike WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer toe, 'n duidelike WhatsApp foto van waar jy dit probeer het. Dan sal ons die probleem probeer oplos en so gou as moontlik vir jou antwoord terugstuur. Geniet die driehoeksmeting.